Ag goeiedag, dit is so goed om jou te sien en graag wil ek jou bemoedig uit God se woord en in die boek van Markus 12 vers 30 en 31 lees ons twee van die grootste gebooie. Die eerste een is om die Here jou God lief te hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En dan die tweede een is om jou naaste lief te hê soos jouself. Gepraat van jouself, so baie keer laat ons toe dat ons eie omstandighede en ons eie uitdagings ons harte vernou. Maar wanneer ons na ons hemelse Vader kyk, sien ons dat sy hart is breed, sy hart is groot, daar is altyd plek vir nog een. Weet jy, daar is soveel plek in sy hart, dat hy in Johannes 3 vers 16 sê, hy het die wêreld so lief, sien jy, ruimte vir die hele wêreld, hy het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste gebore seun gestuur het, sodat die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. God se hart is groot, dis breed, daar is ruimte. En ons as sy volgelinge moet in sy voetstappe volg. Ons moet ruimte in ons hart maak vir mense. Weet jy, ons kan nie sê ons is lief vir God en mense haat nie. Ons moet seker maak dat daar plek en ruimte is in ons hart. Ja, ek weet, dit is 'n uitdaging, maar weet jy, as ons die Heilige Gees in ons binneste het, dan is ons gekonnekt met God se hart en hy verbreed ons hart dan. So met dit gesê, kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons na U kan kyk. U is ons voorbeeld. U hart is so groot, Here. So groot dat daar ruimte gemaak was vir ons wat vandag kyk. Maar Here, U hart is so breed dat daar ruimte is vir die hele wêreld wat op die stadium verlore is. Here, help ons as U kinders om ons naaste lief te hê soos onsself. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Al dankie dat jy ingeskakel het en mag jy sommer 'n wonderlike dag beleef in Jesus naam. Amen.